Maar julle, vanoggend praat ek met al die mammas en pappas daar buite wat begin het met 'n klein besigheid en absoluut net teenstryd kry. Ek wil vir julle sê, die realiteit van die saak is jy gaan ongelukkig mense kry in jou lewe wat jou gaan afkraak, wat jou gaan probeer stop om jou sukses te behaal. En ek wil vir jou vandag baie mooi vra, volg jou drome. Onthou waaroor en hoekom jy begin het. Eye on the prize. Mense, dit is ongelukkig is dit die ding. Die mense die naaste aan jou gaan jou probeer afkraak, gaan jou nie altyd support nie, gaan nie noodwendig daai droom en daai lus hoekom jy oorspronklik begin het, gaan hulle ondersteun nie. En weet julle wat die hartseerste van alles is? Dit is gewoonlik mense wat jaloers is op jou. So ja, dit is ongelukkig die cold hard truth wat ek julle vanoggend vertel. En ek wil net vir jou vanoggend inspireer en vir jou sê, hou net aan. Hou aan om die doel waarvoor jy begin het na te jaag. Want julle, dit is waarvoor ons almal begin. Ons begin nie net tog om ander mense te impress nie. Jy doen dit vir jouself. Jy doen dit om daai eindgoal wat jy het, daai 500 000, daai miljoen, daai gevoel waarna jy streef. Dit is hoekom ons begin het. So julle, ja, ek het so 'n maand terug, kan ek net maar sê, begin met Legacy Builders program. Dis 'n aanlyn besigheid waar jy van die huis af geld kan maak met slegs jou foon en Wi-Fi. En ongelukkig kry ek teenstryd. Ek kry mense wat naby my is, ek kry mense wat ek gedink het vriende en vriendinne is, wat my absoluut net probeer afkry. En ja, ongelukkig, jy weet wie jy is. Ek gaan dit nie verder toelaat nie. Ek weet waar my droom is. Ek weet waartoe ek streef. Ek het 'n doel waartoe ek werk. So ek gaan vir myself en vir die mense daar buite bewys dat hierdie ding gaan werk en ek gaan suksesvol wees, want ek het al klaar in 'n maand se tyd ontsettende goeie geld gemaak. As julle ook meer wil leer oor hoe hierdie Legacy Builders program werk, sê asseblief vir my ja in die comments en ek stuur met die grootste liefde vir jou meer inligting deur.